aforisme, kort, dring, dubbele, standaarde, baie, algemene, meganisme, magsentrums, vooroordeel, dring, voortdurend, ongeleë. Geletterdheid is die transformerende bewussyn van hierdie wêreld. Terwyl taal die virale instrument is wat terwyl, die wortels van alternatiewe onderwys groei bietjie vir bietjie in die vryelveld van die traditionele onderwysstelsel wat hulle onderdruk. Bestaan is ek, jy, hy, ons, jy en hulle. Moeilik is dit vir ons om in die nagmaal te leef. Hoe lang sal ons voortgaan, verdeel in sociale kastes, Brahmane, Khadiyas, Paisiyas, Shidro. Ons moet ons wapen in die collectieve bewustzijn genereer. Hoe lang sal die onaantastbare, solid, de zonde behandel word en voortgaan om die ontlasting van die adelstand met jou eie hande te verstamel. Hoe lang sal die onzichtbare net s'nachts kan uitgaan, want de dag word hulle in cellen opgesluit totdat hulle van die honger sterf. Tot wanneer sal ons gestikte sien dwaal en slaap in die straten met hul zakke gelaai met die liefde? Hoe lang sal ek aanhou praat met hierdie groot menselike muur wat nie luister nie? Nie voel nie en nie sien nie, waarheen is ons op pad, waarheen lei hulle ons?